Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Môre is dit nie net die eerste dag van lente nie, maar ons verwag ook 'n gedeeltelike sonsverduistering. Die sonsverduistering sal sigbaar wees oor Suid-Afrika vanaf 9:30 die oggend, maar vir meer inligting gaan besoek ons webwerf. Vandag op die satellietbeeld kan ons sien ons 'n koue front wat nader beweeg aan die suidweste. Vandag klaar baie vog en wolke ingestoot. Daarom is dit mistig vandag oor die kus van Namibië, die Weskus en laagvlakwolke oor die kusgebiede van die Wes-Kaap. Voor die koue front bergwindtoestande vir die Oos-Kaap. Daarom is dit 'n baie warm dag met 'n maksimum van 38 in Oos-London en Port Elizabeth, middel 30s oor die binneland van die Oos-Kaap. Vanaand en môreoggend sal die koue front ligte reën versprei allangs die Weskus, oor die Skiereiland en dele van die Oeverberg. Môre soos die dag verloop, ligte reën vir die binneland van die Wes-Kaap en allangs die Suidkus en dan eers laatmiddag ligte reën vir die kusgebiede van die Oos-Kaap. Sonnig en droog weer eens môre in KwaZulu-Natal 27 in Durban, maksimum temperature bo 30 grade vir die binneland. Ligte reën laatmiddag allangs die kus van die Oos-Kaap. Dit is heel wat koeler 22 in Oos-London, bly warm in Queenstown met 29 grade. Bewolkte dag met ligte reën môre allangs die suidkus. Dis koel met net 15 in George en Mossel Bay. Ook oornag en vroegmôreoggend ligte reën vir die suidweskus. Die res van die dag meestal bewolk in Kaapstad, koel net 16 grade en ligte reën deur die dag oor die binneland van die Wes-Kaap. Noord-Kaap bly droog, koeler oor die suidelike dele. Vriespunt vanaand in Sutherland bereik net 15 grade. Dis ook 'n droë dag in die Vrystaat, sonnig met 'n maksimum van 28 in Bloemfontein, laatmiddag hoë vlak wolke oor die Vrystaat. Ook hoë vlak wolke môre oor die suidelike dele van Noordwes, die res van die provinsie sonnig en droog, 29 in Potchefstroom. Limpopo, droë dag, warm, 32 in Messina, 29 in Tzaneen en 31 in Lephalale. Hoë 20s môre op die Hoëveld van Mpumalanga en Mbombela, 33 word verwag in Skukuza. Ook 'n droë dag, sonnig vir Gauteng met 'n maksimum van 26 in Johannesburg en Soweto, 28 in Pretoria. Dis koeler allangs die kus van Namibië, gedeeltelik bewolk in Walvis Bay, 23 grade, hoë vlak wolke oor die sentrale dele. 'n Gemaklike dag in Windhoek met 30 grade, 34 in Oshakati. Die wind is môre noord tot noordwes oor die binneland, suidwestewind allangs die kus van die Wes-Kaap en Oos-Kaap en 'n sterk noordoostewind vir KwaZulu-Natal. Vrydag verwag ons ligte reën allangs die suidkus en oor dele van die Oos-Kaap, meestal bewolk tot gedeeltelik bewolk in KwaZulu-Natal, sonnig en droog oor die res van Suid-Afrika. En dan teen die naweek vroeg die oggend ligte reën allangs die suidkus en oor dele van die Oos-Kaap, 24 grade vir Durban, sonnig maar bly koel in Kaapstad 22 en mooi weer vir die ooste. Dis al van my af, geniet jou aand.